Dankie, kan maar sit. Net die herinner aan vanaand se aanddiens ook. God onthou, onthou jy, is die tema van vanaand se erediens. God onthou, onthou jy. Nou wil ek jy nooi om die woord van die Here saam ons op te maak by Hebreërs hoofstuk 4. Hebreërs hoofstuk 4. Hebreërs hoofstuk 4 vers 14 af gaan ons saam lees. Terwyl die woord so oop is, kom ons buig die hoofde en ons bid saam. Here, heiliger Here, U wee is hoër as myne. Here, heiliger Here, laat U wee ook myne wees. Soos die oog van 'n dienskneg gerig is op die hand van sy Heer en die oog van 'n diensmaag gerig is op die hand van haar meesteres, so is ons oog, Here, op U gerig. Slaan jou oog op na die berge. Waar sal jou hulp vandaan kom? Jou hulp is van die Here, wat hemel en aarde geskaap het en nooit sal het vaar die werke van sy hande. Here Jesus, ons bid in hierdie oggend, deur die voorhangsel heen, dit is die vlees wat vir ons gekruisig is. Here, ons herdenk vanmôre die nagmaal, daar waar U aan 'n kruis gehang het vir my. Ag Here, dat ons elkeen, Johannes 3 vers 16, ons eie sal maak. Want so lief het God my gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat ek nie verlore hoef te gaan nie, maar dat ek die ewige lewe kan hê. Ek begeer, Here, dat U as persoon Jesus Christus deel sal word van elkeen van ons, dat U die middelpunt mag wees, die middelpunt mag kry, dat U verhoog en verheerlik word. Here, U is ons God, en ons is U kinders. Die hooglied-skrywer skryf, my beminde is myne en ek is syne. Hy sê in Johannes 15, wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. Here Jesus, ons is in hierdie oggend hier om U te kom soek. Ons is in hierdie oggend hier om U kruising te herdenk. Maar Here, elkeen van ons kom uit verskillende omstandighede uit. Sommige van ons kom vanmôre met baie seer na U toe, sommige kom met blydskap in die hart. Here, ons leef in 'n tyd wat woes is. Hoeveel keer het ek nie in die laaste week of twee gehoor dat mense sê dat die laaste 2-3 maande van hulle lewe was nag. Soos die Satan neerdaal met groot woede, want hy weet sy tyd is min. Here, as ek luister van hoe Israel al daagliks op Sirië en Iran bomme laat val, want hulle is besig met kernwapens. Here, ek hoor van hoe Israel besig is om gas en olie daar uit die laagte uit te kry, en dit maak Rusland en China baie kwaad vir hulle. Here, ek sien hoe siele gered word en hoe U werk en hoe die tekens van die tye by mekaar kom. En Here, hoe daar mense is wat op die toneel verskyn, wat alles ryp maak vir die koms van die antichrist. Here, ons begeer U. Ons bid tot U, Here, dat U koms spoedig sal wees. Maar Here, laat ons intussen sal arbei vir siele, want dis al wat ons kan saamvat. Ek vra U, Here, dat U vanmôre 'n groot siele las op elkeen hier sal plaas, en dat U Uself sal verhoog en Uself sal verheerlik. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ons lees saam
Hebreërs. Nou dalk net voor ons saam lees. Die tema van Hebreërs. Dalk sou jy die gehoor vra, weet enig iemand wat is die tema van Hebreërs behalwe Dominee Frik? Enig iemand? Nou daar's twee boeke in die Bybel baie dogmaties, baie diep. Party mense is geneig om shakes te drink in die tyd waar ons lewe. Maar as jy Romeine en Hebreërs, dan is dit sulke dik steaks wat jy hier in Hebreërs en Romeine kry. So die tema van Hebreërs is beter. Die woordjie beter. Met ander woorde, as ek een praat van die engele, dan sê hy Jesus is beter as die engele. Dan praat hy oor Joshua, die hoëpriester. Dan sê hy maar Jesus is 'n beter hoëpriester en dan praat hy oor 'n leier. Moses en hy sê Jesus is 'n beter leier as Moses. Dan praat hy van die offers. Dan sê hy maar Jesus het 'n beter offer gebring. So onthou dan die tema van hierdie boek is beter. Ons lees saam hoofstuk 4 vers 14. Terwyl ons dan 'n groot hoëpriester het wat deur die hemel deurgegaan het, naamlik Jesus, die seun van God. Laat ons die belydenis vashou. Want ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie, maar een wat in alle opsigte versoek is net soos ons, maar sonder sonde. Laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word. Want elke hoëpriester wat uit die mens geneem word, tree ten behoeve van die mens op. En die dinge wat in betrekking tot God staan, om gawes en offers vir sondes te bring. As een wat saam voel met die onwetendes en dwalendes, omdat hy self ook met swakhede bevang is. En daarom juis moet hy, net soos vir die volk, so ook vir homself, vanweer die sondes offer, en niemand neem die waardigheid vir homself nie, maar hy wat deur God geroep is, net soos Aaron, so het Christus ook homself nie verheerlik en hom as om hoëpriester te word nie, maar hy het hom verheerlik. Wat vir hom gesê het, U is my seun. Vandag het ek U gegenereer. Soos hy ook op 'n ander plek sê, U is priester vir ewig. Volgens die orde van Melchisedek, hy wat in die dae van sy vlees gebede en smeking met sterk geroep en trane aan hom geoffer het, wat hom uit die dood kon red en ook verhoor is uit angs. Hy, al was hy die seun, het gehoorsaamheid geleer uit wat hy gelei het. En nadat hy volmaak is, het hy vir almal wat hom gehoorsaam is, 'n bewerker van ewige saligheid geword, en is deur God genoem, 'n hoëpriester, volgens die orde van Melchisedek. Net tot sover dan, vereers uit die woord van die Here. Die klem me lê op, hoofstuk 5 vers 2, en een wat saam kan voel. Een wat saam kan voel. Praat oor die Here Jesus, die opskrifie daar bo vers 14 sê, Christus oortref die hoëpriesterskap van die verbond. So Christus is 'n beter in al die opsigte. Hy is 'n beter hoëpriester. So in hierdie oggend kyk ons dan vereers na die hoëpriester en wat alles daarmee gepaard gaan. So heel eerstens dan, eenmaal 'n jaar
kon die hoofpriester in die allerheiligste ingegaan het. Ja, gedurig deur in die heiligste, maar die area is gedeel in drie gedeeltes. Waar die offers gebring is, waar die heiligste is, en dan waar die allerheiligste is. Drie areas, en eenmaal 'n jaar kon die priester in die allerheiligste ingaan. En dan wat die heiligste en die allerheiligste van mekaar geskei het was, die voorhangsel, die mat wat daar gehang het, sodat niemand net in die teenwoordigheid van God kan inkom nie. Die Here Jesus maak 'n uitlating, hy sê, as iemand deur my ingaan, sal hy rus vind en vrede vind. Hy sê ook, ek is die weg na God, ek is die weg, die waarheid en die lewe, sê die Here Jesus. Aan die buitekant die koper altaar, waar al die offers gebring is, wat simboliseer dit, ons sal nou daarna kyk, en dan ook die koper waskom, wat praat van uiterlike reiniging daar, waar die priester homself dan moes gewas het. En dan die heiligdom. Die heiligdom met drie voorwerpe binne in hom. Die heiligdom, heel eerstens, die toonbrode, en dan die menorah, wat daar die sewe lampies is, en dan die reekoffer altaar. En dan die allerheiligste, was daar waar die verbondsark van God gestaan het. Die verbondsark met die twee kliptafels, wat God sy vinger op geskryf het, ja, daar in Exodus, lees ons al van tablets. Wie van u het 'n tablet? God het al in daai tyd met sy vinger op 'n tablet geskryf en ons dink ons is goed met ons tegnologie vandag. En dan verder, daar in die allerheiligste, ook dan die staf van Moses, wat daar in die allerheiligste was. En dan die offers wat gebring is. Die eerste offer wat hulle gebring het, was die sondoffer, om hulle eie wil te kruisig. Tweedens die brandoffer, wat dien as algehele oorgawe, 'n dankoffer, 'n toewyding aan die Here, 'n spysoffer vir dienswerk aan die Here, hulle God. Nou as u wil, kan u saam met my oopmaak by Exodus 28, waar ons net gou kortliks gaan kyk na die kleredrag van hierdie priester, wat hierdie hoofpriester Aaron en sy seuns dan moes aantrek. Terwyl ek hier lees, lees ek van sekere gedeeltes van die klere moet 'n dubbel soem in hê. So die klere moet op sekere plekke meer versterk wees. So selfs as u naaldwerk doen, gaan lees Exodus 28. Sal baie nuttig daar vind. Die Bybel leer selfs om naaldwerk te doen. En ons lees dan in die begin hier in Exodus 28 vers 2, en jy moet vir jou broer Aaron heilige klere maak. Jy moet ook spreek vers 3 met al die wat kunsvaardig is, wat ek met die gees van wysheid vervul het, dat hulle vir Aaron klere kan maak, om heilig te wees. Dat hulle moes vervul word met die Heilige Gees, om dienswerk vir die Here te kan doen. Verder vers 4. En hulle klere, wat hulle moet maak, 'n borstas, 'n skouerkleed, en 'n mantel, en kunsvaardige bewerkte rok, 'n tulband, en 'n gordel, so moet hulle dan vir Aaron, jou broer, heilige klere maak, en vir sy seuns, dat hulle vir my priester aan kan bedien. Vers 9, en jy moet twee onyxstene neem, en die name van die kinders van Israel daarop skryf, so twee onyxstene, een op die een skouer, een op die ander skouer, ses name op die ander kant.
sê vers 10, met graveer werk, soos op 'n seelsteen. Vers 12, en jy moet twee stene op die skouerstuk van die skouerkleed bevestig, as gedagtenis vir die kinders van Israel. Aaron moet hulle name op sy twee skouers dra voor die aangesig van die Here om hulle in gedagtenis te bring. Hoekom was die stene daar? Sodat hy die volk op sy skouers na die aangesig van die Here kan dra. Vers 15. Jy moet ook 'n borstas van beslissing maak van kunswerk. Vers 16. Vierkantig moet het wees en dubbel gevou. So die materiaal moet dubbel gevou wees. Neem maar alleen, op die hoeken en op die punte moet het dubbel gevou wees, so dat hy kan sterk wees. En dan moet hy dra, vers 17, en voorsien dit van 'n stenige vervulling van vier stene. 'N Ry met karniwil, 'n topaas, 'n smarag moet in die eerste ry wees. Tweede ry, 'n karbonkel, 'n safier en 'n jaspis. En in derde ry, hyacint en 'n agaat en 'n ametis. En vierde ry, 'n krisoliet en 'n oniks en 'n sardoniks. Hulle moet in goud vastgesit wees. So hier lees ons dan van 12 stene, wat ook op sy bors, op die bors van die hoepriester, gedra moes word. Vers 29, so moet Aaron dan die name van die kinders van Israel in die borstas van beslissing op sy hart dra, en hy in die heiligdom ingaan, om hulle in gedagtenis te bring, voor die aangesig van die Here, gedurig deur. So hier sien ons ook op sy bors, moet hy hulle op sy hart, as te ware, na die Here toe bring, in vers 35, en Aaron moet het hê, om te kan dien, sodat die geluid daarvan gehoor kan word, as in die heiligdom ingaan, en as hy sterwe, vers 36, verder moet hy 'n plaat van suiwer goud maak, en daarop graveer, soos 'n seelsteen uitgesny word, heilig aan die Here, wat op hierdie goue plaat moet wees, en maak dit vas, aan 'n perstoutjie, sodat dit as tilband kan wees hier op sy voorhoof, perstoutjie hier om sy voorhoof, met 'n goue plaat, wat sê, heilig aan die Here. Vers 38, so moet dit dan op die voorhoof van Aaron wees, sodat Aaron die skuld kan dra met betrekking tot die heilige dinge, wat die kinders van Israel sal heilig. Vers 41, en trek dit vir jou broer Aaron en sy seuns saam met hom aan, en salf hulle, en stel hulle aan as en heilig hulle, so hulle moet ook gesalf word met olie. Verder 29 vers 2, en 'n ongesuurde brood, en 'n ongesuurde koek met olie gemeng, en ongesuurde platkoeke met olie bestruik, van fyn koringmeel moet jy dit maak. Dan dit in 'n mandjie sit en saamvat. Vers 15, neem dan die een ram, en Aaron en sy seuns moet hulle hande
op die ram se kop lê. So dis verder wat die hoofpriesters dan moes doen. Hulle moes hulle hande op die kop van hierdie dier lê wat hulle nou gaan doodmaak vir die skuld van die volk. En daar die hande op die hoof lê dui op vereensgewing vers 20. Jy moet dan die ram slag en van sy bloed neem en dit stryk aan die regter oorel van Aaron en aan die regter oorel van die seuns ook aan die duim van die regterhand en ook aan die groot toon van die regtervoet. Vers 37, se B-gedeelte, so sal dan die altaar hoogheilig word, elkeen wat aan die altaar raak, word heilig. En die vers waarmee ek hier afsluit is vers, was ek 29, vers 40. Met 1/10 van 'n eva fynmeel, gemeng met 1/4 hin, uitgestampte olie, olyfolie, en as dankoffer, 1/4 hin wyn, vir die een lam. Vereers net tot sover dan daar, uit die Ou Testament. Nou waarna sal u sê verwys al hierdie goed wat ons nou gelees het tot hier toe 20 minute in die boodskap in. Allerheiligste teenwoordigheid van God. Die heiligste is die toonbrode. Wie het gesê ek is die brood van die lewe? Die Here Jesus. As ons kyk na die na die menorah, daar die 7 lampies wat brand, wie het gesê, ek is die lig van die wêreld? Die Here Jesus het dit gesê. Wie het 'n offerreek laat opgaan van wierook as lieflike geur voor die aangesig van God? Kon daar die ramme en al daar die offers genoeg bevrediging bring? En dan, toe die Here Jesus daar op die kruis hang, en hy sterf, wat gebeur met daar die voorhangsel wat tussen die heiligste en die allerheiligste staan? Hy skeer in die middel deur as gevolg van die aardbewing. Die offers simboliseer die kruis op Golgotha. Die koper waskom wat hulle uiterlik moes was. Daai op die kruiswerk, dat wanneer jy by die kruis was en die Here jou gered het, dan vind daar 'n uiterlike wassing plaas, liewe vriende. Die Bybel sê vir ons daarom, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Hoekom? Want die koper waskom, was die uiterlike. Iemand kan nie, sê ek het by die Here uitgekom, en uiterlik nog dieselfde wees nie. Uiterlike sondes val af by redding. En dan by die altaar waar die offers gedoen is, daar wys ook na die kruis ons die redding van ons siele, dat ons is ander mense as die van die wêreld. Ek dink aan Johannes 17, waar die Here Jesus sê, Vader, hulle is nie van hierdie wêreld nie. Ja, hulle is in die wêreld, maar is nie van die wêreld nie. Here, Vader, bewaar hulle in u hande, bewaar hulle hier in hierdie wêreld. Ek dink so gereeld aan Romeine 12 vers 2, wat sê, en word aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed. So daar word julle denke ook verander, daar by die altaar en by die koper waskom. Genesis 17 vers 1 sê, wandel voor my aangesig, dan sal jy opreg wees. Alles wys na die Here Jesus. Die Here Jesus het as sondoffer gesterf. Hy het sy eie wil oorgegee aan die Vader se wil.
Hy het gesê, laat hierdie beker by my verby gaan, nogtans nie. My wil nie, maar u wil. 'N brandoffer, 'n algehele oorgawe, het die Here Jesus daar aan die kruis om algeheel oorgegee. Ja, hy het. 'N dankoffer, toewyding vir die saak van sy vader, 'n spysoffer, 'n dienswerk. Die Here Jesus sê, ek werk en my vader werk ook. Die offers dui op Christus. Eksodus 28, die klere wat hulle moes dra. Daar die skouerkleed met daar die twee stene op, om die volk op sy skouers na die vader te dra. En nou, wie het dit gedra? By die kruis. Die Here Jesus het nie net, is nie net gekruisig nie, hy het u en my laste op sy skouers gedra. Die Bybel sê vir ons, hy het ons op arends vlerke gedra. Wie van u voel soms moeg en uitgeput? Sê, ek voel, ek kan nie meer nie, ek wil ingee, ek wil opgee, ek kan nie meer hierdie goed dra nie. Die Here Jesus het dit klaar gedra. Verder in die tweede plek sien ons, dat daar die borskleed, daar die 12 stene, ook het hy hulle op sy hart na die Here toe gedra. Raai wat het gebeur daar aan die kruis? Die Here Jesus het u en my op sy hart na die Vader gedra. Verder daar die tulband om die kop. Die Here Jesus het ook 'n tulband om die kop gehad, maar sy net bestaan uit dorings uit. Ook daar het hy nie net, is hy nie net gekruisig nie, maar hy het ons op sy denke gehad. Is die Here Jesus so groot, dat hy die toekoms kan insien, en daar aan die kruis 2000 jaar terug, dink aan elkeen van julle se sondes, dink aan elkeen van julle se pyn en seer, is hy so groot, kan hy dit doen? Dat hy ons op sy skouers gedra het, dat hy ons op sy hart gedra het, en dat hy aan ons gedink het daar aan die kruis. Ja, hy het. En dan, moes die priester sy hand op daar die dier se kop lê en in sy oë kyk en weet, hierdie dier gaan nou sterf, omdat ons gesondig het. Dink ek so aan die woorde van die Here Jesus, wat praat van vereenselwiging. As iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloof, met ander woorde, hy moet sy hand op die kop van daardie dier sit en binne in sy oë in kyk en sien dat dit sy sonde is wat hierdie dier sy lewe gaan kos. Wie was daardie dier? Wie was die lam van God? Jesus, so wanneer ons na hom toe kan kom, en ons vereenselwig ons met die kruis, as iemand na my toe wil kom, moet julle hoef nie, maar as iemand na my toe kom, self verloon, sit jou hand op die Here Jesus se hoof, kyk in sy oë, en sien dat dit jou sonde was, wat om daar aan die kruis, sien dat dit jou laste, wat hy gedra het, sien dat dit hy is, wat jy op sy hart, na God toe gebring het, sien dit in. En dan, Exodus 29 vers 40, fyn meel met olie gemeng. Wat gebeur as jy dit bak? Fyn meel, meel wat fyn gestamp is, soos die Here Jesus, praat jy saad 53 Jesus se liggaam is, verbrysel, so skoring wat fyn gestamp is, so Jesus se liggaam is verbrysel, meng dit met die olie, en bak dit, dan kry jy daar die ongesierde brood, wat ons vanmorgen gaan eet. En ook 'n kwart hin wyn. Daar al, in Exodus 29, daar lees ons al van die nagmaal, wat gevier word, op die toekomstige koning, wat gaan kom. Hoofstuk 29 vers 45 tot 46 sê, hy het gekom om ons uit te lei, om ons in te lei. Maak het vir u sin.
Hy het gekom om ons uit Egypte uit te lei en om ons in te lei in 'n oorwinningslewe met hom. Onthou hierdie woord, hy het ons uitgelei om ons in te lei, sê die woord. Dis wat Jesus gedoen het vir ons. En nou staan ons vir 'n oomblik stil by Hebreërs hoofstuk 4 vers 14. Die eerste gedagte, terwyl ons dan 'n groot hoëpriester het wat deur die hemel deurgegaan het, naamlik Jesus, die Seun van God, laat ons die belydenis vashou. Hier gaan dit oor die Here Jesus, wat nie net 'n hoëpriester is nie, hy is die groot hoëpriester wat vir ewig is. Hy is die een wat die hemel deurgegaan het. U weet, die Bybel praat van die eerste hemel as die sterrehemel, of die eerste hemel as die atmosferiese hemel, die tweede hemel as die sterrehemel, en dan die derde hemel waar God is. Dat die Here Jesus het die hemel deurgegaan, naamlik Jesus die Seun van God, die een wat hierdie prys betaal het, was nie 'n profeet nie. Ja, daar is baie wat vandag vir u gaan sê, Jesus is nie God nie. Hy is net 'n profeet of hy is 'n engel, maar hy kan nie God wees nie. Hierdie skrif staan juist daarop, dat net God kon vir ons daar die versoening bewerk. Daarom is hy God en mens in een wees. En die Bybel sê dan volgens vers 14, dat het net een is, naamlik Jesus die Seun van God. Tweedens vers 15, hierdie woorde, ons het nie, liewe vriende, ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede medelee het nie, maar een wat in alle opsigte versoek is, net soos ons, maar sonder sonde. Wat beteken dit? Ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie. Met ander woorde, ons het 'n hoëpriester wat weet hoe dit voel om moeg te word. Sê gou vir my, het Jesus ooit moeg geword? In sy mensheid het hy moeg geword. Op 'n stadium, in Johannes 4, is hulle honger en stuur hulle dan die disippels om kos te gaan koop. En Jesus, omdat hy moeg was, het hy gaan sit. En die Samaritaanse vrou het uitgekom, want hy was moeg. Ons lees op in 'n gedeelte waar die Here Jesus onder in die boot aan die slaap geraak het. Hoekom? Hy was moeg. Het ons 'n hoëpriester dat ons swakhede medelee kan hê? Het die Here Jesus ooit gehuil? Ja, daar by Lazarus se dood. Daar het hy geween. En hy het gesê, kyk hoe lief hy hom gehad het. Het die Here Jesus ooit jammer gevoel vir mense? Die Bybel sê 'n paar keer hy het na die volk gekyk en hulle innig jammer gevoel. Omdat hulle was so skape wat geen herder het nie. Hulle word geslaan van een kant na die ander kant deur die fariseërs, deur al hierdie wette. En hulle het nie iemand wat saam met hulle voel nie. Weet die Here Jesus wat dit is om nie 'n plek te hê vir sy kop om hom neer te lê nie? Het jy al ooit een aand nie 'n slaapplek vir u hoof gehad nie? Ek glo nie ons kan dit sê nie. Die Here Jesus sê die voëls het neste, die jakkals het gate, die Seun van die mens het nie 'n plek om sy hoof neer te lê nie. Het hy geweet hoe jy voel? Ja, hy het geweet. Het die Here Jesus geweet wat is fisiese pyn? Het hy geweet wat dit is om so seer te hê dat jy kan nie dat mense naby jou kom nie? Kan dit mense aan jou vat nie, so seer het jy? Weet die Here Jesus wat dit is om jou baard te laat uitpluk? Ja, hy weet. Ons lees dat al die velle van sy lyf is afgeruk. Hy het nie meer soos 'n mens gelyk nie. En dan lees ons hierdie vers. Dan wil ek hê, jy moet nie ligtelik na hierdie vers luister nie. Ons, want ons het nie 'n hoëpriester
wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie, maar een wat in alle opsigte versoek is, net soos julle. Hy weet wat julle voel. Hy weet wat julle insien. Hy weet wat julle ervaar. Het die Here Jesus het 'n tekort gehad aan geld. Hy het gesê, ja, gaan vang 'n vis. As jy enige vis die stater kry en gaan betaal ons belasting. Jesus het dit alles gehad. En dan het hy nog meer gehad. Daar's iets wat u en my baie keer laat breek. En wat is dit? Dit is ons sonde. Né? Kan u, is dit vir u maklik om na God toe te gaan? Of staan jou sonde baie keer, word die Satan, gooi die Satan jou met jou sonde? Jy vra, hoor jy sommer jou, jy kan na God toe kom nie. Kyk wat 'n sondige mens is jy. Is jou sonde een skeidsmuur tussen jou en God? Weet die Here Jesus wat het is om sonde te doen? Nee. Maar weet hy wat het is om sonde te dra? Ja. Hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak. So Jesus is sonde gemaak. Daar is 'n paar sondes wat erg is, soos moord, verkrachting, wat heel waarskynlik u van u weet nie wat het is om iemand dood te slaan nie. Die Here Jesus het daardie sonde, daardie ergste sondes, het hy gedra. Hy het meer 'n besef van sonde as wat u en ek het. Want hy, dit het hom duur te staan gekos. Sonde. As daar een iemand is wat vanmôre vir jou kan sê, kom na my toe, ek weet wat jy deurgaan, ek weet wat jy voel, is dit die Here Jesus, wat sê, kom na my toe. Almal wat vermoeid en belas is, ek sal julle rus gee. Want hy weet, hy is die een wat met ons swakhede medelee kan hê. 5 vers 2, as een wat saam voel, hy weet wat het is, daar is 'n hoëpriester en hy weet hoe u voel. 5 vers 7 tot 8 sê, hy wat in die dae van sy vlees gebede en smeking met sterk geroep en trane aan hom geoffer het, wat hom uit die dood kon red en ook verhoor, is uit die angs. Hoor u hier die woorde van die Here Jesus? Waardeur hy gegaan het, alles vir u en vir my. En dan vers 16, laat ons dan met vrymoedigheid, omdat daar iemand is wat vir ons intree, omdat daar iemand is wat weet hoe u voel, laat u dan met vrymoedigheid, vers 16, na die troon, nou hierdie was nie genoem, die troon van genade nie. Voor die kruisiging was het nie genoem, die troon van genade nie. Hy het gevrees vir God, hulle kon nie aan die ark raak nie, dan het hulle dood neergeval. Maar van nou af, na die kruis word hierdie genoem, laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade, nie na die heiligste, maar na die allerheiligste, want die voorhangsel het geskeur, laat ons met vrymoedigheid. Lieve vriende, die Here nooi u uit om met hom te praat. Hy nooi u uit om te bid tot hom. Hy nooi u, kom praat met my, kom deel jou seer en jou pyn en jou lewe met my. Laat ons met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, sodat u en ek genade kan vind en barmhartigheid kan verkry. Weet u hoe vertroos dit my hart om te weet, daar is iemand, u weet nie wat die een langs jou deurgaan nie. Ek kom by die skole nie, ek kom agter die kinders daar by die skool is depressief. Hulle weet nie wat mekaar deurgaan nie. Nie een van hulle ken mekaar se huislike omstandighede nie. Hulle is uitgeput. Hoeveel van hulle dink aan selfmoord? Daar is niemand wat voel wat ek voel nie.
En hoe voorreg is dit om vir hulle te kon sê, maar daar is iemand. Sy naam is Jesus Christus, hy weet. Wat jy deurgaan, laat jy dan met vrymoedigheid naar die troon van genade gaan, sodat jy genade kan vind, barmhartigheid verkry, om op die regte tyd gehelp te word. Lieve vriende, ons gaan nou vanmôre die nagmaal herdenk. En dan wil ek hê dat, terwyl jy daar die druiwesap neem, dat jy sal dink aan die bloed wat hy gevloei het vir jou, sodat jy met hom kan praat. En wanneer jy daar die brood eet, dat jy sal dink aan sy liggaam wat fyn gestamp is vir jou, sodat jy met hom in gemeenskap kan leef. Hoekom het dit alles deurgegaan, as jy en ek nie met hom kan praat nie? Maar die voorhangsel is geskeer, die weg is berei vir een vir my. Kom na my toe. Het iemand al vir jou gevra, kom kuier by my? Nou, dat wil net nie by jou kom kuier nie. Die Heere Jesus sê, kom na my toe. Ek is sagmoedig en nederig van hart, by my sal julle rus vind vir julle siele. Want my las is lig, en my juk is sag. Weet jy verkeer nooit die Heere ons? Kom na my toe. In die week vraag ek vir die Heere, ons bid baie keer oor die algemeen, maar Dinsdag toe bid ek vir iets spesiaal. Ek vra Here, daar is een nood in my hart. Net een. En het gaan oor EG Jans en het gaan oor die skool. Here, daar is net hierdie een las op my hart. Kan u vir my voorsien? En daar dieselfde middag, toe kom die uitnodiging van EG Jans af. Toe is ek so kwaad vir myself. Hoekom het ek nie al vroeger daar oor begin bid nie? Want die Heere is 'n hoorder van gebed. Hy nooi u, kom na my toe. En hy sal rus gee. Amen. Terwyl ons so sit, kom ons buig ons hoofde. Ons luister na 'n boodskap en sang wat gespeel sal word. Terwyl die diakens vir ons die tafel in gereedheid bring. Baie dankie. Veronderstel, God soek in die hemel, en vind geen een om vrywillig te dra. Die sware las na die hemel Golgotha, om te betaal vir die lewe hierna. O, was dit nie vir tuin genoem Getsemane? Was dit nie vir die ouriewe kruis? Was dit was bereid om sy bloed te sweet, als smeek hy my Vader, laat het verbind. Ek is so bly, hy beveel nie die engele, lig die kroon van die doringskaste. Was dit nie vir die ouriewe kruis? Was dit nie vir 'n man genoem Jesus? Was ons siele vir ewig vergroot?
was dit nie vir 'n man genoem Jesus. Was ons siele vir ewig vergroot. Was ons siele vir ewig vergroot. Oor die kerkraad, om saam te kom sit asseblief. Ek wil net vir Dirk vra om die tafel en die Here op te dra asseblief. Dierbare Hemelse Vader, dankie dat ons vanoggend weer met die nagmaal viering die dood van u eniggebore geliefde seun deur Jesus Christus aan die kruishout op Golgotha kan herdenk, Here. Dankie dierbare Here Jesus vir u kosbare bloed wat vir ons gevloei het en die liggaam wat vir ons gebreek was vir 'n verlore gaande wêreld en vir my sondes, Here. Maar dankie Here Jesus dat dit nie ook daar gebly het nie, maar dat U opgestaan het uit die dood en die dood en hel vir ewig oorwin het. Dankie ook vir die kosbare woord wat vir ons gebreek was en wees U die dierbare naprediker daarvan in ons harte. In die naam van wil alleen. Amen. Want ek het van die Here ontvang wat ek aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag, waarin hy verraai is, die brood geneem het, en die beker geneem het. Want so dikwels as julle hier die brood eet, en hier die beker drink, verkondig julle die dood, van die Here totdat hy kom. Wie dan op 'n onwaardige wyse, hier die brood eet en van die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en bloed van die Here. Maar die mens moet homself so beproef en so van die brood eet en uit die beker drink. Want wie op 'n onwaardige wyse eet en drink, 'n oordeel oor homself, terwyl hy die liggaam van die Here nie onderskei nie. Daarom is daar onder julle baie swakkes en sieklikes en 'n aantal het ontslaap. Hierdie is nie die tafel van die EG Kerk nie, dis die tafel van die Here. So as jy ouer is as 16 en jy is seker dat jy is gered, wil ons jy nooi om van hierdie tafel te neem en saam met ons die dood van die Here Jesus te herdenk. En nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem, eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek is. Baie dankie.